Liefdes, ons gaan nou oor tot by belydenisaflegging en doop. Is dit 'n mooi foto van jou? Jammer, dis wat Facebook. Waar anders? Goed. Ek gaan eers Elmarie vra om vorentoe te kom. Jan Rolande, ek sal nou vir julle daarvoor roep. Omdat dit 'n kombinasie is, want Elmarie gaan haar belydenis ook aflê saam met haar doop, is daar die formulier loop saam. En, maar ons gaan eers vir haar geleentheid gee, want sy het 'n woord op die hart, wat baie keer moeilik in woorde gaan uitkom, maar ons gaan vir jou die geleentheid gee, om vir ons iets te vertel van wat die Here in jou lewe gedoen het, en hoekom jy vandag hier is, en hoekom dit vir jou 'n spesiale dag is, op ons luister graag na jou. C3. Vriende, as jy nog nooit so met goed agter die skerms gewerk het nie, tegnologie die geneigtheid om dit aan mense te doen. Môre julle, vanoggend staan ek hier so geëerd om in 'n kerk gedoop te kan word, waar ek myself kon vind en waar ek ook voel, waar ek kon groei in my geloof. Ek wil graag met julle deel waar die Here 'n pad met my gestap het vir hierdie jaar, wat baie keer wat ek net kon voel, dinge raak net te veel en dat hy net my net vasgehou het. Ek gesê, maar ek is hier en ek gaan jou dra en genees van 'n siekte wat ek net nooit gedink het oor my pad sal kom nie. En vanoggend staan ek hier genees, en ek wil net weer alle eer aan die Here gee daarvoor, dat ek vanoggend hier voor julle almal kan staan, en getuig van my liefde vir die Here, en dat ek net my lewe oorgee aan hom. Dankie. Amen. Ja, dit was ek dink 'n redelike moeilike jaar geweest vir Elmarie, maar dit ons skrik as daai woord kanker hoor, en die Here het haar regtig aangeraak en genees, en ons die Here baie dankie daarvoor. En ja, jy het nie die Here verloor nie, want die Here het heeltyd by jou gebly. Ek vra nou dat jou familie by jou kom staan, en Jan Rolandi, julle kan ook vorentoe kom met julle familie en ondersteuning, en dan jy kom staan, en dan gaan ons ook dit doop. En Johan, jy kan maar vir klein Gerdian tot nou kom, asseblief. Ouma Betty en ouma Ben moet ook kom, en nig moet ook nader kom. Waar is julle? Ok, pa kom en pa is ook nog op pad. Ok, 2 oumas. Nee, dit is vandag al die 6de dag, dit is net soos Jesus het op die 3de dag opgestaan. Ok, ja, ons moet net sê, Gerdian is Dinsdag gebore. Okay, so, ek wil sê, dit is die jongste wat ek nog, die ander een was so 10 dae gewees, maar hierdie is nou heeltemal die jongste. Okay, so, ek gaan net so staan. Dit is almal nou hier wat hier moet wees. Okay. Goed, ek gaan nou die formulier lees wat in 2 dele gaan wees. Eerstens algemeen vir julle almal saam
En dan Jan en Rolandi gaan ek op julle eers fokus, vir julle 3 vrae vra, waarop julle gaan antwoord, en dan gaan ons vir Gert-Jan loop, en dan gaan ek oorskuif na Elmarie toe, en vir haar ander vrae vra, en dan ook vir haar toe. Goed, reg so, hier gaan ons. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons, dit is daai ons sluit in Elmarie vir jou, Jan en Rolandi, julle as volwassenes en ons kinders, Gert-Jan in hierdie verband, in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En dit beteken 3 dinge. Eerstens, dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg. Tweedens, dat Jesus Christus ons verlosser is. En derdens, dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons die ewige dood verdien. Jesus het egter die straf vir ons sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Jy, Elmarie, en julle as gesin, Jan, Rolandi en Gert-Jan, word hierby ingesluit, en is dit Oud? Ja, ek word ingesluit. Ja, ook Gert-Jan word vanoggend ingesluit, al verstaan hy niks wat hier gebeur nie. So Jan en Rolandi, ek gaan vir julle die volgende 3 vrae vra waarop julle moet antwoord. Ten eerste, bely julle dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort, en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop word. Tweedens, aanvaar julle die Bybel as die woord van God, en aanvaar julle die leer van die kerk, soos die belydenisskrifte dit verwoord as die ware en volkome leer van die verlossing. En ten derde, beloof julle om vir Gert-Jan in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig, lyk my daar in Namibië, van volgende week af en in die toekoms. Wat is hierop julle antwoord? Kan julle nader staan as familie? Opa en ouma, kan maar nader staan. Asseblief. Nee, dit was reg so. Gert-Jan Lamprecht, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Dit is 'n klein groentjie. Gert-Jan, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie baie lief is, en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En liewe gemeente, ontvang vir klein Gert-Jan vanoggend as een van ons dooplidmate wat ons dan wegstuur om in Namibië voluit vir die Here te gaan lewe. Dan kan julle daar by die Christuskers ook vir hom 'n kers gaan aansteek. Julle kan staan. Maar hulle nie wegloop, julle moet nog 'n bietjie hier so staan eers. Nee, is alright, staan rustig. Goed, Elmarie. Ek gaan vir jou die volgende 4 vrae vra. As mens ouer word, dan moet jy baie hoor en baie antwoord. Goed, ten eerste. Ons het klaar eerste getuienis gehoor, maar net weer, het jy vir Jesus Christus gekies as jou persoonlike verlosser en het jy hom lief, beloof jy hom te dien en om nie skaam te wees om dit vir ander mense te bely nie. Goed, dit het ons klaar by jou hart en duidelik gehoor. Nou is daar nog 3 vrae en jy kan dit maar eers na die derde en kan jy dan weer antwoord. In die Bybel leer ons dat ons as mense sondaars is. Maar die Bybel leer ook vir ons dat ons van hierdie sonde verlos kan word deur ons geloof in Jesus Christus en dat ons dan nuwe mense is. Glo jy dat die Bybel die waarheid is en dat Jesus Christus die enigste verlosser is deur wie ons die nuwe lewe kan kry? Kern hier die woord van die Here die belangrikste. Die derde vraag, beloof jy om deur God se genade vir die res van jou lewe getrou te wees
aan die belydenis wat jy vandag aflê? En jou vierde vraag, onderneem jy saam met die ander gelowiges van die gemeente om vir mekaar om te gee en te sorg en so ook te help dat ons die eer van die Here sal beskerm? Wat is hier op jou antwoord? En ma en pa, is julle trots op julle meisiekind? Goed, dan kan julle as familie nader staan. Goed. Wat jy kan doen, jy kan kniel. Kan jy, met jou rok? En nie met jou skoen, oké. Reg. Goed. Elmarie Dikkenaar, ek loop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Gees, dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het vanoggend om vir klein Gerdian te kon doop en so ook vir Elmarie te kan doop. Elmarie wat getuig dat sy U ken, vir U lief is en voluit vir die lewe. U ken as die Here wat haar deur die moeilikste tyd van haar lewe al gedra het as 'n jong dame. En dat sy voluit vir U wil lewe. Vir klein Gerdian wat vanoggend nog niks verstaan nie, maar met 'n ma en 'n pa en 'n familiekring wat lief is vir U en vir hom sal groot maak. Here, wil U vir hulle seën. Wil U hulle saam hierdie twee familiekringe ryklik kom seën en mag hierdie dag 29 April 2018 'n rooi letter dag op die kalender wees. Ons loof en eer U, Here, vir die voorreg wat ons het om as familie van U hier in hierdie gemeente saam met hulle dit te kan belewe. Word verheerlik in en deur hulle lewens, terwyl hulle elke dag leef vir U en ook groot word om vir U te dien, terwyl hulle hier op aarde is. Ons loof en ons eer die Vader, Seun en Gees vir die sakrament van die doop. Bid in U naam, Vader, Seun en Gees. Amen. Sy het gesê, maar gaan nie probeer optel nie. Maar Elmarie, soos wat ek ook vir Gerda kon sê, daar is 33.000 beloftes in die Bybel. En ek dink jy het al 'n klomp van hulle leer ken hierdie jare. Hulle almal is vir jou en mag dit jou koers en jou rigting bepaal as jy die Here dien ook in die lewe. Liewe gemeente, ontvang vir Elmarie aktief al ingeskakel by ons gemeente, deel van ons familiekring en net 'n wonderlike voorreg om deel te wees van hierdie pragtige dag in haar lewe. Reg? Ontvang pa. Ons gee van hulle. Jy kan jou op 'n kersie gaan aansteek. Ja. Geliefdes, kom ons staan en gaan ons die 290 daar van die eerste en die vierde strofe vir hulle sing as doopelinge vir Gerdian en vir Elmarie en ook vir die familiekring en daarna vra ek dat die leierskap wat hier is net voorgekom en hulle te lees. Amen.
Geliefdes, kom ons blaai lank na ons Bybel, so ons gaan nou net 'n gebedslied sing voordat ons uit die woord van die Here gaan saam lees. By Handelinge gaan ons Handelinge 2 lees en ook by Handelinge 19. Dit was ons gebedslied, ons behoefte gewees en ons dringende gebed dat die Here ons deur sy Gees ook hier sal ontmoet en die woord vir ons sal oopbreek. Nou, wat sopas hier afgespeel het hiervoor, is dat ons die wonderlike voorreg gehad het om 'n babietjie van 6 dae, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag, goed 6 dae en 'n jong volwasse dame van 26 te doop. En baie mense het vra oor die doop. Wat is die regte doop? Watter doop is die een wat ons moet hê? Klein, groot. En ek het aanvanklik 'n tema vir hierdie oggend gehad en ek sal dit heel op die einde van die boodskap sal ek dit net onderstreep wat ek gesê het, die Heilige Gees is die geskenk by die doop. En as mense leeswerk gaan doen, gaan mens sien, maar dit is moontlik, maar ek wil net so 'n ander perspektief daarop stel. En verdere denke het gesê, miskien moet ons vanoggend, omdat ons 'n klein babietjie en 'n jong dame het wat gedoop is, gaan kyk oor verskillende doopbeskouinge wat daar bestaan. En aangesien ons in die tweede kwartaal ook sterk fokus op die Heilige Gees, sal ek so aan die einde ook praat, waar pas die Heilige Gees in as ons besig is om te praat oor die doop. Maar ek wil gou begin met, en gaan nie noodwendig als lees nie, dalk 'n bietjie klein vir julle, maar ons het hierdie jaar by Spice, ons tienerkerk, ook 'n gesprek gehad met ouers en die jong mense oor die doop. En ons het vir die jong mense en die ouers uitgenooi, sit julle vrae op die tafel. En ons het 'n klomp vrae gekry, en aan die hand daarvan het ons met hulle gepraat, en ek wil dit net vanoggend julle wys, dalk is van die vrae ook wat in jou kop en jou hart lê, wat jy graag sal beantwoord wil hê. So kom ons begin. Hoekom moet mense gedoop word? Okay? Ons gaan dit antwoord. Wat is die verskil tussen die klein doop en die groot doop? Ons gaan daarop beantwoord gee. Hoekom doop ons klein as die Bybel sê bekeer jou en laat jou doop? Dit behoort ook vroeg in die boodskap al na vore kom. Waar die Bybel verduidelik God die klein doop, dis die hele ding van die verbond. Ons gaan nie vanoggend baie tyd hê om daaroor te praat nie, maar dis die hele verbondsgeskiedenis wat agter dit lê. Hoekom glo die enige kerk in die klein doop? Dis 'n bepaalde tradisie, maar ons sal daarop 'n antwoord gee. Hoekom word mense weer gedoop as hulle groot is? Moet jy, en dan is uiteindelik 3 vrae wat dieselfde vra, moet jy weer gedoop word as jy reeds gedoop was as baba? En is dit verkeerd om jou te laat groot doop as jy reeds klein gedoop is? Hoekom word mense op die voorkop gedoop? Dis 'n goeie vraag, nee. Moet 'n dominee jou doop? Goed. En dan, daar's nog 'n klomp vrae. Goed, so kom ons spring verby. Op die ouens hier, daar is hordes vrae wat ons sou kon vra oor die doop, en daarom is dit miskien belangrik dat ons vanoggend kortliks net daarby stil staan. Maar kom ons lees eers uit die Bybel uit, wat sê die Here vir ons oor die doop, en veral in Handelinge, nadat die Heilige Gees uitgestort is, en mense tot bekering gekom het en gedoop is. Ons lees eerstens by Handelinge 2 vanaf vers 32 tot 39. Petrus, gevul met die Heilige Gees, kom en hy is besig met sy groot preek. Elmarie, hy was net so bang soos jy gewees om te praat voor mense, hy het weggehardloop, maar hy het ook woorde gekry, en dan sê hy dit, God het hierdie Jesus, wat hulle laat kruisig het, laat opstaan, daarvan is almal getuies. Hy is verhoog aan die regterhand van God, en hy het die Heilige Gees wat beloof is, van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat julle nou sien en hoor. Dawid het nie na die tempel toe opgegaan nie, en tog sê hy, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand. Ek sien tog na die hemel toe opgevaar het. Die Here het vir my gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. Die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. By die aanhoor hiervan is die mense diep getref, en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Dan sal God julle sondes vergewe, en sal julle die Heilige Gees as gawe ontvang. Hierdie vers het my aanvanklik by die tema uitgebring. Wat God beloof het vir julle en vir julle kinders, en vir almal wat daar ver is,
vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. En dan blaai ons na Handelinge 19. Handelinge 19 daarvan die eerste 6 verse. Nou daar al tyd verloop gewees. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis en in Efese gekom. Daar het hy 'n groepie gelowiges gekry vir wie hy gevra het: "Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het?" Sien julle die interessante dinamika wat hier afspeel? Gelowiges, maar dan vra Paulus: "Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het?" Dan sê hulle: "Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie," het hulle geantwoord. Dan vra hy: "Watter soort doop het julle ontvang?" Hulle sê toe: "Die doop van Johannes." Daarop sê Paulus: "Johannes het die mense gedoop as hulle bekeer het, maar hy het vir die volk gesê dat hulle in die een moet glo wat na hom kom. Dit is Jesus." Toe hulle dit hoor, het hulle in die naam van die Here Jesus laat doop. Paulus het hulle ook die hande opgelê. Toe het die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale of klanke gebruik en God se boodskap verkondig. Nou as ons tyd gehad het, sou ons 'n paar uur kon besig wees met verskillende sienings. Waar pas die Heilige Gees in? Wanneer word die Heilige Gees uitgestort? Is dit by die doop? Is dit voor die doop? Na die doop? Is dit met hande op lê? En hier het 'n paar perspektiewe na vore gekom. Maar ek gaan probeer dat ons vanoggend praat oor klein doop, groot doop en die Heilige Gees. En hoekom die klein doop en groot doop in aanhalingstekens staan, is omdat dit in die volksmond is hoe ons praat. Goed, so, wat sien ons? Skiet op. Jullie moet stop net geraak. Skies, ek wil net gou laat ons hierdie eers gekyk het voordat ons verder praat. In Georgië het hulle bepaalde dooptradisie en ook in die ortodokse kerk. Dit is infant baptism, so kyk 'n bietjie hierna en wees dankbaar. Jy's in die enige kerk. Goed, so kom ons kyk gou daarna. Julle seker 'n bietjie dankbaar. Ek dink daai babie sal beslis ons lewe onthou dat hy deur die waters is, onderste bo en binne die water. Goed geliefdes, dit is sommer net so net wat ook in ander tradisies gebeur. So nêrens praktyk dieselfde nie en ons kry dit reg oor die wêreld dat daar verskillende sienings is en lees van die skrif oor die doop. En daaroor gaan ons vanoggend so 'n bietjie met mekaar praat. Goed, so die eerste wat ons kry is ons praat oor klein doop, groot doop in aanhalingstekens. So dit is wat ons kry. In die volksmond praat baie mense oor die klein doop. Met ander woorde, wat Gert-Jan betref, sal mense sê Gert-Jan is klein gedoop. En dan sal ons sê in elke geval sy is groot gedoop. En verskillende kerke sal verskillende inligting rondom hierdie woorde insit. Maar as ons kyk na terminologie wat eintlik gangbaar is en wat ons moet sê, dit is die woorde wat ons eintlik moet gebruik is verbondsdoop en geloofsdoop. Verbondsdoop is hierdie langste geskiedenis wat kom uit Genesis 17 waar God met Abraham, ons het dit net ook in die formulier gelees, met Abraham hierdie verbond aangaan het, 'n testament om te sê ek wil julle God wees en ek wil julle my volk wees en daarom het hy 'n teken gegee om hierdie kontrak, hierdie ooreenkoms van genade geldig te maak, het hy die besnydenis gegee. Maar dan sien ons in Handelinge 2 waar ons vanoggend ook saam gelees het, in besonder dat daar sprake is van mense wat tot geloof gekom het in
Jesus Christus, hom erken het as die een wat gekruisig is en opgestaan het en leef. En daarom dan ook die geloofsdoop, wat dan in besonder gaan saam met die Pinkstergebeure, waar die Heilige Gees uitgestort is. So dit is die twee breër verstaan, sieninge rondom die doop. Verbondsdoop en geloofsdoop is eintlik die woorde waarmee ons moet werk. Die vraag is, wie is reg en wie is verkeerd? Ek dink as ons die vraag vra, dan moet ons mekaar sê, dit is die verkeerde kyk op die hele saak. Ek dink nie ons kan oordeel en sê, die een is reg en die ander een verkeerd. Wat belangrik is dat ons by 'n punt moet kom te sê, daar is verskillende standpunte, wat albei uit die woord van die Here geregverdig word, en dat mense 'n bepaalde standpunt glo en hulle daaraan hou. En daarom moet ons nie afskryf en uitskryf nie, en wegstoot nie, moet ons eerder akkommoderend met mekaar werk, in terme van die sieninge rondom die doop. So, die een vraag wat ons moet vra is, waar pas die doop in 'n mens se lewe in? Nou, ek gaan net nou sal ek vir julle so twee standpunte gee oor persone in die geskiedenis, hoe belangrik die doop vir hulle was. Maar kan ek gou by julle hoor, waar pas die doop vir julle in jou eie lewe, as jy gedoop is? Hoe dink jy daaroor? Waar pas dit in? Is dit vir jou belangrik? Is dit onbelangrik? Is dit maar net 'n mooi gebruik gewees? Iets wat ons moes klaar gekry het, afgehandel het? Kom ek hoor gou. Dit is belangrik. Waarom is dit dan so? Ja, goed. Ingesluit in die verbond en deel van sy familie. Nog iemand? Ja, Jan. Dis reg, jy dra 'n merk, 'n fisiese merk op die voorkop, dat hy jou gemerk het. En ek sal nou later daaroor praat, maar miskien moet ek dan net gesê. Hoe weet ons dat hierdie papiernoot reg is? Hy het 'n watermerk. As ons mooi deur kyk, hy het 'n watermerk. So hoe weet jy dat jy aan die Here behoort, dat jy sy eiendom is, dat hy jou gekoop het en gemerk het? Want jy dra sy merk. Onsigbaar, en ja, Gerdian se druppels is afgevee van sy voorkop van Elmer, jy het dit ook so gemaak. Maar die merk is daar. Jy is klaar gemerk, jy is deel van God se eiendom, ingesluit in God se familie, deel van sy verbond. Maar, kan ek gou dit net vir julle wys nie? Hoewel dit belangrik is, as daardie sirkel jou lewe voorstel, en daar is die kern van jou lewe, en ons praat baie keer van ons hart as die sentrum van ons lewensbestaan. Aan die hand van dit wat Petrus daar in Handelinge 2 verkondig het, wat hy daar vir die mense geleer het, is dat dit nie noodwendig oor die doop gaan of 'n klomp ander dinge nie, maar het gaan oor Jesus Christus die Here. Dit is die primêre. Wie kan gedoop word? Iemand wat bely sy glo, en ouers wat sê ons glo en daarom wil ons kind laat doen. Jesus Christus is die primêre waaroor dit gaan. God is die belangrikste persoon wat handel in die doop. En daarom, waar pas die doop in ons lewe? Nie noodwendig in die kern nie, maar is ook nie buite ons lewe nie. En as ek dit mag sê, dat dit 'n deel van jou lewe is, maar heel dikwels op die periferie van jou lewe, terwyl mense baie maklik dit intrek tot by die kern. En dan wil die doop daar inskryf en sê, jy moet klein gedoop word, of jy moet groot gedoop word, of jy moet. Terwyl die belangrikste is, kan jy getuig met jou hele hart, met jou hele wese, Jesus Christus is die Here en die Verlosser van my lewe. Op grond van hom dra ek 'n merkteken, of dit 'n paar druppels op die voorkop is, of ek soos daai babatjies in die water ingedruk is, of as volwassene onderdeur die water gegaan het. Die hoeveelheid water maak nie saak nie. Belangrik is, leef jy in 'n verhouding met Jesus Christus, die Here. Die volgende wat ons vra is, en moet op klem lê, is dat dit gaan in ons twee sakramente wat ons het, die doop en die nagmaal. Al twee daardie sakramente wys jy na een gebeurtenis wat plaasgevind het, en dit is die kruisdood van Jesus Christus. Daarom is die kruis vir ons belangrik. Jy sien die kruise daar, staan daar voor. Hier is op ons liturgiese ruimte, is daar 3 kruise geplak in die mat. Dis waarom ek 'n kruis dra om my nek, klomp van julle ook.
Die kruis van Jesus Christus sê wie ons is. Ons behoort aan Jesus. Ons bely Jesus Christus as die Here en Verlosser. Nou wat is 'n sakrament? Wat is die doop en wat is die nagmaal? En ons kan dit so omskryf as volg. Dis 'n kerklike handeling wat deur God ingestel is om 'n boodskap oor ons redding en nuwe lewe op 'n sigbare en tasbare manier aan ons oor te dra. Dis 'n instelling van God. God het self deur Jesus die doop ingestel. Aanvanklik ook die besnydenis, wat hy gesê het, laat elke seentjie op die 8de dag besny word. Later het Jesus gesê, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels en doop hulle. Die nagmaal is ingestel om te sê, gebruik dit elke keer tot my gedagtenis, dink daaraan, ek gaan sterwe, en nou, vanuit Paulus wat hy skryf, kan ons terugkyk en sê, ons dink daaraan dat Jesus gesterf het. Sy liggaam is gebreek, en sy bloed het gevloei, sodat ons in 'n verhouding met hom kan lewe. So sakrament is 'n teken, 'n sigbare teken wat God vir ons gegee het, om ons te help om deur ons lewe te kan koershou, om ons konstant daaraan te herinner hoe lief hy vir ons gehad het en dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Dat ons vanoggend hier kon wees by die doopvond en kon sien hoe Gert-Jan en Elmarie gedoop word, moet geloofsversterkend inwerk vir jou. Om te sê, ek dra ook daardie merkteken. En ek dank die Here daarvoor, dat hy sy liefde so aan my gewys het. Wanneer ons oor 'n klein rukkie weer gaan aansit hier so by Pinkstersondag by die nagmaaltafel, die 20ste Mei, dat jy kan kom aansit by die tafel van die lam en sê, hierdie tekens kom sê vir my, hoe lief die Here vir my gehad het. So ons het die nagmaal en ons het die doop, die twee sakramente wat vir ons gegee is. En ek wil net so 'n enkele opmerking daaroor ook maak. As by die nagmaal, die brood en die wyn is die tekens, die liggaam en die bloed. En dan weet ons dat vanuit die Bybelse geskiedenis, dat die bloed gaan oor die reiniging en die afwas van al ons sonde in ons lewe. By die doop, daardie water, dit is water wat oor ons vloei, en water is 'n teken van reiniging, van skoonwas en van merk. En dis hier waar ek ook sou gepraat het oor die merkteken, merk as eg. Jy het waarde in die oë van die Here, en daarom het hy jou gemerk as sy eiendom. Maar geliefdes, nou weet ons, buite die sakramente wat ons het, soek mense ervarings. Mense soek bepaalde ervarings in hulle lewe, om te weet, is die Here regtig by my? Het hy my gemerk? Toe, Gert-Jan is klein, 6 dae oud, gaan hy dit onthou dat hy water op sy voorkop gegooi is, die 29 April 2018? Nee, hy gaan nie. Ek hoop as 'n foto geneem. Daar's 'n video gemaak. Goed, so jy kan van wys. Maar mense soek ervaring soos hulle groei in 'n verhouding met die Here. Hoe hulle hom leer ken en nader aan beweeg. So wat is die ervarings wat mense soek? Baie ervarings wat hulle in hulle lewe soek. Natuurlik sal mense sê, kom ons gaan van die water en jy roer jou hand in die water en dan dink jy daaraan. Ek was nog klein geweest, ek niks verstaan nie, maar ek weet, daar is water op my voorkop geplaas en ek is gedoop. Ander mense wil kersies aansteek. Maar daar is ander ervarings ook. Ek gaan nou daaroor praat. Een van die ervarings wat mense baie pertinent soek is om dan weer gedoop te word. En ons gaan nou ietsie daaroor sê. Maar kan ek gou iets vir julle sê oor my eie lewe? Nou skies, dit is toe ek geskrik het op 'n stadium by 'n konferensie. Wat hulle daar foto neem, kyk gedink jy het nie 'n lekker foto nie. Kyk na daai. Selfs lyk dit nog erger. So, dit kan ek gaan vir julle sê oor my eie getuienis rondom doop en ervaring met die Here. Dit moet ver teruggaan, 18 jaar terug tot in 2000. Ek en Elmarie is voorreg gewees om Amerika toe te gaan, Willow Creek gemeente, en daar opleiding te gekry. Sy het die kinderbediening opleiding gekry wat die basis vorm van ons eie kinderbediening wat al vir 11 jaar baie sterk het loop. Ek het 'n tiener mentorskap opleiding daar ondergaan. En terwyl ons daar was, het die Here met my besonder begin werk en spesiale ervaring laat hê. Soveel so dat ek die begeerte gehad het om gedoop te word op daai oomblik. Maar 2018. En ek hoop ek gaan jou nou skok. Maar ek is gedoop.
Moet nou net nie na die ring toe hardloop en na die synood doen, asseblief. Want ek is nie onverantwoordelik nie. Ek het daai ervaring gesoek, maar dit was die einde van die winter gewees. 3 grade. Daar was nog sneeuvlokkies gewees wat so gewaai het. Daar was nie doopgeleenthede gewees nie. Dit het my leeg gelaat. Het ek die ervaring gehad van fisies onder die water gaan? Nee. Maar daar het 'n nuwe bekering, daar het 'n nuwe doop in my plaasgevind. Die seker wete ek behoort aan die Here. Hy het my klaar gemerk, ek is syne. Het ek in my lewe al nog sulke ervarings gesoek? Natuurlik. Beny ek ander mense wat nie dominees is nie, wat hulle laat groot doop of weer doop? Natuurlik. Maar miskien moet julle die Here dank dat ek nog nie daardie pad gestap het nie. Dan was ek nie hier gewees nie. Dan was ek ergens anders. Ek weet nie waar nie. Maar dan was ek nie hier in bediening gewees nie. So dieselfde waarmee jy in jou lewe worstel ons as predikante ook. Ons soek daardie ervarings. Maar waar gaan soek ons daardie ervarings? Kom ons gaan soek dit in die Here self en nie noodwendig in 'n fisiese handeling na buite. Kom ons praat oor doop en weer doop, want dit is die een aspek waar baie mense dinge verkeerd verstaan. Wat ons eintlik oor moet praat is, mense soek 'n doopviering. 'n Geleentheid waar jy dit wat al klaar aan jou toegesê is, God se genade, sy liefde, sy alles, om dit te kan vier op 'n sinvolle manier. Vir die meeste mense, as hulle groot raak, is hulle doopviering is, ons moet groot gedoop word, ons moet onder die water ingaan. Ek sê net nog vir julle iets meer oor dit ook sê, vanuit die Grieks uit, die verstaan van onder die water ingaan. So hoe gaan jy jou doop vier? Natuurlik nooi ons ouers uit, wat tans by ons Huis op die Rots program inskakel, en by die doopgeleenthede, daai eerste gesprek is, dan sê ons wil graag hê dat julle met julle kinders 'n pad sal stap. En in daai kussie wat ons gewoonlik vir ouers laat aankoop om vir hulle kinders bymekaar te maak, momente om te onthou die Here met hulle pad stap, is ook 'n kers om te sê, soos vandag, die 29ste April 2018, waar daar 'n kers aangesteek is, steek elke jaar daai kers aan en onthou. Jy kan jou hand in die waterbak gaan roer. Jy kan 'n ander maniere gaan soek om jou doop te kan vier. Ja, en as mense baie wat by punt kom te sê, maar my doop vier ek deur my te laat groot doop. Kom ek sê net, ons is 'n gereformeerde kerk, ons het 'n bepaalde leer aangaande die doop, die verbondsdoop, wat kom uit Genesis 17 uit, 'n lang tradisie, die doop wat in die plek van die besnydenis gekom het, en daarom doop ons klein. Stuur ons ander mense weg, sê ons daar is die deur, jy kan maar uitstap, nee, ons akkommodeer. Omdat jy moet onthou, die doop is nie die kern waaroor dit gaan. Die doop help mense om te verstaan wie hulle is, mense wat gemerk is en aan die Here behoort. So daar is geleenthede om jou doop te kan vier, gaan dink mooi oor hoe jy dit in die toekoms wil doen. Kom ek praat met julle oor 2 van ons persone in die geskiedenis. Martin Luther, een van ons groot kerkvaders daar in die middeleeue, hy het 'n aanval van die Satan belewe, akiet binne sy studeerkamer. Wat het hy gemaak? Hy het nog die Satan met die inkpot gegooi en het gesê die inkpot daar, die inkmerke daar teen die muur gesit. En op sy lesenaar het hy uitgekrap met kruit of met 'n pen. Hy het gesê baptizatus sum. Dit is my Latyn is reg. Baptizatus sum. Ek is gedoop. Toe hy die aanval van die Satan belewe, het hy teruggegryp na die sekerheid wat hy het. Ek is gedoop, ek behoort aan die Here, ek is gemerk. En daarom het die Satan geen inspraak in sy lewe gehad nie. Kom ek vertel julle gou van koning Lodewijk. Die heilige. Baie naby aan die Here gelewe. Ek gaan net 'n stukkie lees, 'n stukkie geskiedenis oor sy lewe wat daar gesê word. Van die Franse koning Lodewijk die heilige word vertel dat hy sy doopdag hoër as sy kroningsdag en hoër as sy geboortedag geag het. Maar dit moet daarom 'n besondere soort mens gewees het. Tog was hy glad nie so besonders nie. Hy het maar net sy doop verstaan. Hy het maar net besef dat 'n mens by jou geboorte
wel die wonder van die lewe ontvang, maar dan tog maar net 'n eindige lewe kan hê, en dat jy by die kroning wel 'n kroon ontvang, maar dat jy tog 'n kroon wat môre besit wat deur dood of deur jou volksopstand ontneem kan word. Hy sê die doop daarenteen spreek tot jou van die ewige lewe wat jy ontvang het en van God se onverganklike kroon wat aan jou uit genade geskenk is. So koning Lodewijk het geweet van lewe en van 'n nuwe kroon en daarmee het hy gelewe. Hoekom doop ons in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees? Jesus het homself so geleer. As jy nou gaan kyk het en mooi geluister het in Handelinge 2, sowel as Handelinge 19, staan daar die mense is gedoop in die naam van Jesus Christus. Nie in die naam van die Vader en in die Heilige Gees nie, maar wel in die naam van Jesus Christus. Maar Jesus, voordat hy opgevaar het hemel toe, het hy gesê, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En julle het net nou gehoor in die doopformulier. Wat beteken dit om gedoop te word in die naam van die drie-enige God? Is dat God die Vader vir ons lief is. En sy liefde op 'n besondere manier ons gewys het. En in verhouding met jou wil leef, met jou wat volwasse is, Elmarie, met Gertjan as 'n klein babatjie, met elkeen van ons. As jy gedoop word in die naam van Jesus Christus, dan erken ons daardeur hy is die enigste verlosser en Here. Die kern, en dis waarom dan ook die dope in die vroeë kerkse geskiedenis was in die naam van Jesus Christus, die verlosser en die Here. Maar ons doop op die naam van die Heilige Gees as die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. Om daardeur te erken, hy is inwonend in ons, hy is by ons elke dag. Hy is ons trooster en 'n beskermer en hy lei ons op ons lewenspaaie. En ek is amper klaar met dit. As ons na die Grieks toe gaan, die woord wat vir doop in die Grieks gebruik word in die Nuwe Testament is baptizo. Baptizo se kernbetekenis is om onder die water in te gaan. Dit aanvanklik is 'n Griekse woord wat beskryf is vir 'n skip wat sink. Maar hy gaan in die water oorspoel die totale skip, heeltemal, geheel en al. So as ons fisies op die Griekse woord moet gaan, dan moet ons sê, wat is die ware en die egte doop is om onder die water te gaan. Maar ons sien ook dat in die geskiedenis het die betekenis van baptizo baie meer geskuif na reiniging en daarom dan die afwassing van sonde. So daarom is dit nie verkeerd as ons net 'n paar waterdruppels gebruik nie, want dit gaan nie oor die hoeveelheid nie. Maar dit was ook dan die gebruik in die Ou Testament, in die Nuwe Testament gewees in die beginjare om mense dan te onderdompel. En dan ook is daar uit die baptiste, die Pinkstergeliedere wat sê vanuit Handelinge 2 verstaan ons dat die doop onderdompeling beteken. Geliefdes, en ek skuif aan. Die doop in die Heilige Gees. Waar pas die Heilige Gees in dit alles in? Ons het daar in Handelinge 2 gelees, is dat toe die mense begin besef dat die een wat gekruisig is, Jesus Christus, opgestaan het en lewe, en dat hy die verlossing gebring het, het die mense gesê, wat moet ons nou doen? En het Petrus en die ander apostels vir hulle gesê, nou moet julle tot bekering kom. Dis waarvan Gabriel kon getuig, sy tot bekering kom, sy ken die Here. Bely julle sonde, laat julle doop. Want toe het nog nie die doop gehad nie. En dan sal julle die gawe van die Heilige Gees ontvang. Met ander woorde moet ons kan glo op Pinksterdag het daar 'n klomp mense terwyl hulle tot bekering gekom het, hulle sonde bely het en gedoop is, die Heilige Gees ontvang. Maar dan kan ons Handelinge 8 gaan lees en ons kan Handelinge 19 gaan lees. Dat lyk my die gee van die gawe van God, die Heilige Gees, nie noodwendig altyd saam met die doop gegaan het nie. Partykeer was dit dan gewees dat mense eers die Heilige Gees ontvang het en toe is hulle later gedoop. Hulle die Gees ontvang tot bekering gekom het, maar hulle is eers later gedoop. En in Handelinge 19 het ons pertinent gelees, is mense tot bekering gekom. Hulle was ver van die kern van Jerusalem af gewees, hulle het tot bekering gekom en hulle is gedoop met Johannes se doop, wat 'n bekeringsdoop was. Maar te hoor dat Jesus Christus die verlosser en die Here is hulle in die naam van Jesus Christus gedoop. Het hulle toe dadelik, toe hulle gedoop is, die Heilige Gees ontvang? Nee.
Soos ook in Handelinge 8 en op ander plekke staan daar, toe die apostels vir hulle die hande opgelê het, toe het hulle die Heilige Gees ontvang. So waar pas die Heilige Gees in as ons praat oor die doop? God gee sy Gees, sy geskenk vir ons, wanneer hy wil. Nie saam met 'n bepaalde gebeurtenis nie. Maar Bybels dalk meer korrek, gee hy sy Gees, waar mense voor gebid word, hulle hande opgelê word, en dan ontvang hulle die Gees van God. Geliefdes, ons kan lank praat. Daar's baie vrae, ek het in die week weer intensief gelees hieroor. Baie vrae wat mense vra oor die doop. Baie mense wat vra oor wanneer kry jy die Gees? Natuurlik kan ons weer 'n ander dag praat oor om gedoop te word met die Heilige Gees, om vervul te word met die Heilige Gees, die doop wat ons vandag gevier het, met die Heilige Gees daarmee saam. Maar dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Ek hoop dat hierdie paar gedagtes vir jou sal help om te verstaan dat God die doop vir ons gegee het as 'n sakrament. Dit is 'n teken, 'n uitsigbare teken om ons te herinner daaraan dat ons dier gekoop het en dat ons aan hom behoort, en dat hy vir ons dan wil herinner daaraan, ek los julle nie. Of dit nou klein is of groot, verbondsdoop of bekeringsdoop. Dit gaan nie primêr oor die doop nie, dit gaan oor Jesus Christus. Dit gaan oor God. Dit gaan oor die Heilige Gees. Mag jy daardie drie-enige God lief hê en dien. Of jy gedoop is of nie gedoop is, maak nie saak nie. Maar as jy gedoop is, maak soos 'n Martin Luther. Skryf daar ergens neer, ek is gedoop. Maak soos koning Lodewijk die Heilige en sê, my doopdag is my kosbaar belangrik. Miskien ons nou gaan afstof, watter dag is ek gedoop? En dat ons dit ook ergens gaan onthou. Dit is vir my 'n kosbare dag in my verlede. Geliefdes, kom ons bid saam. Here God, dankie dat U ons tog daardie genadetekens kom gee, wat ons kan sien, wat ons kan voel, wat ons kan beleef, of het 'n paar waterdruppels is, of ons fisies onder die water ingegaan het, of ons die brood in ons een hand vashou en die kelkie wyn in die ander, dit eet en drink. Dis sigbare tekens om te sê, God het ons lief. Daarom, Here, Vader, Seun en Gees, aan U die lof en die eer en die aanbidding van ons harte vanoggend. Dankie dat ons bevoorreg was om deel te kon wees van 'n doopviering en 'n geleentheid vanoggend, hierdie sakrament. Ons bid dat U besonder vir Elmarie saam met haar familie sal sien. En vir klein Gerdian saam met ma en pa en boetie daar in Namibia gaan sien, as hulle daar gaan leef en hy groot word. Vir ons elkeen wat vanoggend hier uitstap, met die merkteken op ons voorkop. Onsigbaar, maar 'n teken wat sê, God het my gemerk. Gee dat ons met sekerheid gaan leef. Die Here is altyd by my. Ek is kosbaar in die oë van die Here. Ek het waarde in sy oë, ek behoort aan hom. Gee dat ons met hierdie wete sal uitstap en die lewe gaan geniet. En die lewe wat ons by U gekry het, gaan vier. Aan U die lof en die eer, Vader, Seun en Gees. Amen. Geliefdes, voor ons afsluit net so 2 uit die boks uitdagings rondom gebed. Die eerste enetjie, geliefdes, daar's 'n hele klomp mense wat aktief betrokke is by Pinkster, maar veral ook ons aanbieders, Daniel Seste, Freek Swanepoel, en dan ook die koördineerders by ons kinderkerke, wat die aanbiedings gaan doen, die teachings gaan gee, dat ons hulle besonder voor die Here gaan neersit, en dra al die voorbereidings wat gedoen moet word vir Pinkster 2018, wat vanoggend gebeur die aand hier en by die kinderkerke, dat het geseën sal wees. En dat ons nou al bid, dat die Here deur sy Gees vir ons sal kom seën in daardie week van Pinkster. En dan 'n tweede enetjie, daar is die persone vir wie ons net kan bid, en dan die tweede enetjie, vanoggend, wil ek vir jou net so 'n sekond gee, as dit klaar gelees het. Dank jy die Here, dat jy gedoop is, en dat jy die Heilige Gees ontvang het, wat by jou is. Of dit in dieselfde oomblik gebeur het, of dit op 2 verskillende tye gebeur het, maak nie saak nie. Maar dank die Here
vir jou doop, dat jy gemerk is, dat jy behoort, en dat jy die Gees van God in jou het, wat by jou is. Gee goeie so oomblik, dat jy net gedaan dink, en die Here dank daarvoor. Geliefdes, ontvang die seën van die Here, stap hier uit met die seker wete, ek is gemerk, behoort aan die Here, en die Gees van God is by my. Op jou lewenspaai is die Here voor jou, om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou, om te keer aan die Satan en die nuwe lewe wat jy in die Here het, en jou merkteken kom steel. Die Here is onder jou om jou te dra in die moeilike tye van jou lewe. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vul. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees, vandag, môre en tot in ewigheid. En God se mense sê hierop. Amen. Amen. Mooi geseënde dag vir julle.